ANC se hoogste besluitnemings wing, die vlerk van die ANC, die NEC, gaan Maandag 'n besluit neem. Nou as hulle sê die DA moet bly, ek kan nou vir jou vandag sê, die Unies gaan nie dit toelaat nie. Vir vrede laat die land net vorentoe gaan. Laat die DA, hulle is 'n baie goeie oppositie. Jy moet kies waar wil jy wees. Wil jy oppositie wees of wil jy die regering wees? Jy kan nie albei wil wees nie. So hulle moet maar teruggaan. Aan die DA is 'n hengse goeie oppositie. Hulle het nog gaan kyk laat ons steel hier. So hulle moet teruggaan oppositie toe. Laat hulle teruggaan. Ek self soek nie weer die DA terug nie. Ek kan nie met mense werk wat my hof toe vat. Hoe gaan ek môre iets vertrouliks praat in die kabinet? Hulle lek die goedes uit. Is daar genoeg ander partye wat kan seker maak dat die RME die meerderheid het as die DA loop? Hoe het ons die stem deurgekry? Daar is nie verskil vir my tussen die DA en Mmusi of Rising Sun of Action SA. Ek gee nie om wat ding die mense van Herman Mashaba nie. Herman Mashaba het ons gered hierdie week. Van Herman Mashaba het gesê, alright, ek stem so lank vir die ding. Net laat die land moet aangaan. Die ou mense moet hulle pensioen kry. Die werk moet aangaan, maar ek is nie tevrede met dit nie. Ek gaan vir julle 'n plan bring wat van 0.5 tot by 0 vat. Ons moet ook nie mekaar lieg nie, weet. Soms moet ons dinge sê dat mense moet van ons hou. Die waarheid van die saak is, in die Kaap is daar nie meer geld vir onderwysers nie. 29.000 onderwysers gaan hulle werk verloor. Hierdie begroting help om daardie onderwysers met hulle werk te behou. Die ou mense kan nie uitkom met die grants nie. Daar gaan 'n bietjie verhoging is vir die ou mense. So ons moet nie hier praat, lyk ons in die land verraai nie. Dis nie die eerste keer waar daar BTW, hoe het ons by die bedrag uitgekom? Ek sê, dis 'n bitter pil om te sluk. Maar ons het hom gebring van 2% af tot by 0.5. Nee, die probleem wat ons mee sit in Suid-Afrika, almal sê wat die mense wil hoor. Daar is nie geld nie. Maar ek sê vandag vir julle, julle wat so sê ons het julle uitverkoop, wag tot Malema inkom maar. Julle, jy sal border toe hardloop met jou kinders agterlos. Die land van Suid-Afrika, die land behoort aan ons almal. Ons kan nie mense hê wat sê kill the boer. Die enigste uitweg vir Suid-Afrika is wit, swart, Indiër en kleurling moet een word. Ons moet die kleur verander. Ons moet Suid-Afrikaners wees.